Fokusarea nummer 4, ons bedieningsarea nummer 4 is herderskap. Is herderskap. En dit is versorging en barmhartigheid. Nou julle, ek kan nou nie almal onthou nie, ek sal nou eers weer op jou raamwerk moet kyk, maar jy kan nou sien hoe ons vorder. Julle kan sien, hier is definitiewe kategorieë of bedieningsareas wat in die gemeente moet wees en alles resulteer daaronder. In Matteus 9 vers 36 hoor julle Jesus se pastorale hart, hoor Jesus se hart, se herdershart. Toe hy die menigte sien, het hy hulle innig jammer gekry, want hulle is moeg en hulpeloos soos skape wat nie 'n wagter het nie. Ek en jy moet weer jammer voel vir mense. Ons moet na hulle kyk en hulle innig jammer kry. Nou, die woord wat daar gebruik word, gaan oor vertroosting en versorging. Jy kyk uit na iemand en dis meer as net jammer kry. Dis half en half, jy gee jou hande en jou voete en jy maak 'n verskil in iemand se lewe. Jy help hom, jy gaan fisies en jy daag op. Jy sien die oom, hy kan nie meer loop nie en sy gras groei so hoog en jy gaan vat 'n grasnyer en jy gaan sny sy gras en gaan was sy kar. En jy gaan doen iets in daai persoon se lewe om sy lewe te verryk en dis waar hierdie gaan dat ek en jy gaan gee ons hande en ons voete. Jesus kyk na die menigtes en hy kry hulle jammer want hulle is verloor, hulle is hulpeloos, hulle soek 'n herder. Nou, hier's mense in ons gemeente wat op 'n bonatuurlike manier omgee. Wanneer ek na hulle kyk dan dink ek kan die kers vashou met hulle nie. En ek wens ek kon hulle name noem, maar gewoonlik is hulle nie, hou hulle niks daarvan nie. Maar ons het mense in ons gemeente wat hulle sal hulle laaste klere vir jou uittrek as hulle sien jy kry koud. En elke keer wanneer ek hulle in aksie hoor en hulle hou niks daarvan as ek hulle bel, en ek bel hulle en sal ek vir hulle dankie sê, maar hulle hou niks daarvan nie. Hulle is amper kwaad vir my as ek hulle bel. En ek weet hier's 'n paar van julle wat julle daai absolute hart en julle gee, julle sal julleself te nakom soos julle gee. En dis deel van hierdie. En weet julle, ek wil vir julle sê, ek is baie lief vir Dominee Chris. Weet, met sy pastorale berading en sy bediening wat hy doen, nee, het is, ek kan nie doen wat hy doen nie. En ek waardeer so, ek kan onthou, was my dochter sy 20ste verjaarsdag, of 18de verjaarsdag, waar was het, toe ons in Sutherland, toe bel hy my, toe sê hy, ek is nou klaar met my werk, het jy vir my plek, ek kom jou help. En ek is soos, doe my Chris onthou doe my toe, hap ek nog 'n paar bubbels daar, soos ek, sê ek maar, kom maar. En dit het rarig, hy het so groot verskil gemaakt. En hy hou ook nie wat ek nou doen nie, ek het vir hom gister gesê, ek gaan dit doen, wil hy ook nie, ek moet dit doen nie, maar ek wil hy moet weet, hier is mense wat werk, en hulle hart is oop vir mense wat seer en stikkend en moeg is. En ons as gemeente moet bekend wees, dat ons gee en dat ons help. En ons moet uitkyk waar ons geleenthede het om dit te doen.